it's a really good idea. All our pets being looked after on our Feel Good Breakfast show. Well, speaking of pets, we're talking about bird cages up next. A bird cage could be a great tool, especially if you want to do a DIY project. In fact, Willie Schmidt shows us how to take a bird cage and actually use it as a display in your garden. Vandag gaan ons 'n hangmandjie maak, maar op 'n anderste manier met hierdie pragtige nuwe variëteit Lobellaria. Vir hierdie projek gaan ek 'n voelkou gebruik, maar sonder voeltjies. Kry dan vir jou pot wat daarby pas, net groot genoeg, 'n bietjie potgrond en dan 'n goeie dosis water. Hierdie Lobellarias lyk baie soos die ou Allisons wat ons ken, maar let wel, dis 'n meerjarige grondbedekker of klein struitjie en 'n mens kry hom net so te koop in een houertjie, nie in die gewone 6 pakke nie. So ek gaan hom nou versigtig uithaal. In hierdie potjie oorplant met lekker potgrond, stewig vasdruk. En dan kan ons hom nou binne in die voelkou sit. En wat gaan gebeur is, hy gaan al hierdie pragtige blommetjies deur die raamwerk stoot. 'n Pragtige rangskikking wat jy dan kan gaan ophang in jou tuin. As jy klaar is, maak hom goed nat. Onthou, plante en hangmandjies moet in die somer elke dag nat gemaak word, want die water dreineer maklik en dit is waar baie mense dan 'n verlies ly.